Goeiedag dames en here. My naam is Carly van der Westhuizen. Ek is in graad 2 en ek is in Laerskool Kenmer. Elke dogtertjie wat nog pop speel, ken mos vir Barbie. Maar laat ek sommer met die deur in die huis val. Barbie lyk dalk perfek, maar sy is nie juis die beste rolmodel nie. Kyk, ek is absoluut mal oor haar skoene. Maar regte meisies woon in regte huise, nie droomhuise nie. Regte meisies hoef nie perfek te wees om wonderlik te wees nie. Dames en here, voorsitter, vandag gaan ek u met drie argumente oortuig dat Barbie lankal nie meer 'n goeie rolmodel is nie. My eerste argument haal ons al die grimering af, want Barbie lyk nie soos 'n regte mens nie. Volgens Lydia Bothroyd, 'n sielkundige van Durham Universiteit, kan poppe soos Barbie meisies ongelukkig laat voel met hoe hulle lyk. Want Barbie se lyf is onmoontlik in die regte lewe. So skryf sy in Psychology Today. As Barbie eg was, sou sy tomaties om selfs regop te staan. Dus, terwyl Barbie haar beste lewe in haar droomhuis leef, leef regte meisies met sproete, te mekaar poniesterte en al. My tweede argument smaak ons hierdie poppie se plastiek weg, want regte meisies het regte talente. Dr. Jennifer Shoemaker is sielkundige professor aan die Abilene Christian University, skryf in Numeric van April 2022 dat speelgoed soos Barbie meisies laat dink dat mooi wees die belangrikste is. Maar sy weet nie wat ons weet nie. Regte meisies is sterk, slim en kreatief. Sommige meisies bou leuke huise, verf prente of ontwerp selfs hul eie klere. En nie een van hulle het blink pink karre nodig om dit te doen nie. Barbie het dalk haar droomhuis, maar ek verkies 'n regte huis, propvol liefde, lag en lekker goed. My laaste argument is 'n pink ontploffing. Om jouself te wees is baie meer pret. 'n Studie van die Stanford Universiteit het bevind dat kinders wat gemaklik voel om hulself te wees, gelukkiger en meer selfversekerd is. Hierdie is gepubliseer in die Youth Journal van 2023. Hierdie is slim mense en ek stem saam. Soos my hare wild is, my skoene nie pas nie of 'n koeldrank op my hemp mors, dis net ek wat eg is. Barbie het dalk alles perfek, maar wees eerlik, perfek lyk narig en nogal vervelig. Ek verkies om pret te hê eerder as om feitloos en vervelig te wees. Dames en here, sou jy liewer in Barbie se droomhuis woon en nooit 'n slegte raad hê nie? Of sal jy liewer in 'n regte huis woon waar jy kan dans, lag en die hele tyd met jouself te kan wees? Barbie is pret, maar nou is dit tyd vir nuwe helde. Mense wat soos ons lyk, soos ons room en pizza in hul pyjamas eet. Ons het nie 'n perfekte pop nodig om vir ons te sê wat mooi is nie, want ons is reeds.